die week op Ons Stories. Baba, wat? Ons baba. Sy is aan dood by geboorte. Waar is sy? Maar my man wil weet, hoekom is ons 'n kind wit? Ek weet nie of ek jou kan vergeef nie. Maar ek weet net een ding, ek het so lief vir jou. Ek wil weet wie my pa is. Geniet dit saam met ons hierdie donderdag om 8. Net op Kyknet en Kie.